Môre Koert, ek glo en vertrou het gaan goed. Hier by ons kan ons nie kla nie. Sê my bietjie man, hierdie boonste stukkies wat ek, versies wat ek vir jou gestuur het, help my bietjie reg. Ek sien daar in, het gaan oor Judas wat homself gehang het. Maar ek sien daar in Handelinge 1:18 het hy geval en oopgebars. Verklaar net bietjie vir my, dit maak my nou bietjie deurmekaar. Ek weet nie, ek verstaan dit nou nie lekker nie, die Bybel weerspreek hom, lyk my daar. Help my net bietjie reg, asseblief, gee my leiding. Dankie man. Theo, goeiemôre, vertrou dit gaan goed my vriend, en baie baie dankie vir 'n uitstekende vraag, en ja, dat ek vir jou sê, dit is lekker, want weet jy wat, dit is absoluut, vir my is dit half bonatuurlik, want enige persoon kan nie daai antwoorde vir jou gee as hulle nie deur die krag van die Heilige Gees, deur die teenwoordigheid van die Heilige Gees gelei word nie. En ek wil jou geluk wens met 'n uitstekende vraag. Sy jammer jy moes so 'n dag of so vir my gewag het. Ek wou baie rustig en kalm gewees het voor ek hierdie boodskap aan jou oordra. En ek glo en vertrou ook, met jou toestemming sal ek dit graag ook wil deel met soveel mense wat oor dieselfde vraag, hoe kan ek sê, 'n sielestryd het, wat dit nie altyd verstaan nie. En ja, mense wat nie deur die Heilige Gees gelei word nie, kan so vinnig die Bybel probeer diskrediteer en as 'n leuen afmaak, as hulle sulke tipe skrifte kry. En ek wil van die begin af, van die staanspoor af, wil ek vandag vir jou sê, niks wat uit my mond uitkom, niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself uit nie. Alles is net genade van God af. En dit wat ek gaan openbaar aan jou, gee ek die lof en eer aan die Here. Dit kom my nie toe nie. Ek is maar net 'n instrument, 'n boodskapper van die Almagtige God, geroep en bemagtig in 2013, die 11de van die 11de maand. En vir my 'n absolute eer en voorreg om hierdie produk op die grond te sit en weet, op die tafel te sit, dat ek liewer te so sê, want ja, uit jou eie ek uit sal jy nie daai antwoorde hê nie. Dis nie iets wat jy op universiteit uit jou kop uit gaan swat nie. Dit is die Here wat jou die leiding gee om hierdie tipe woord oop te breek. Hy seën jou met die wysheid en op die einde van die dag die egte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus goed en reg oor te dra, en hy word daardeur verheerlik. En ek vertrou die Here. Ek het ook nou gebid vir 'n wag voor my mond, dat hy my tong sal knoop, dat dit wat uit my mond uitkom direk van hom af sal kom. Niks van Koert Jordaan af nie, niks van enige ander bose aanslagte nie, maar dat die Here deur sy krag van die Heilige Gees wat in en om my lewe, dat die Here die praatwerk deur my sal doen. Ek bid vir daai wag voor my mond, Psalms 141 vers 3, dat die Here my tong sal knoop en dat ek hom sal verheerlik deur my geloof en my gehoorsaamheid. Theo, as ons moet begin by die belangrikste punte. Dit is waar Jesus Christus, hoe kan ek sê, sy verraaier aangekondig het. Nou baie belangrik, baie van die profete, die groot profete en klein profete het die koms van Jesus Christus as die Messias, die seun van die Allerheilige God, die Christus, Immanuel, God by ons. Baie van die profete in die Ou Testament, klein en groot profete, konings, het Jesus se koms geprofeteer en alles moes 100% uitgespeel het soos die profesie, hoe kan ek sê, soos die profesie uitgespreek het. Dit kan ons altyd sien. Dit wat in die Ou Testament geprofeteer het, het presies so in die Nuwe Testament uitgespeel. Alles presies. Baie van dit wat Jesus deurgemaak het en sy vervolging en ja, dis hoe ek vir jou sê, jy weet wat, nee, jy moet na die Ou Testament en die Nuwe Testament kyk om 100% te verstaan hoe hierdie dinge homself uitspeel. En dis hoekom ek jou wil terugvat wat Jesus toe hy die nagmaal ingestel het, wat hulle om daai tafel gesit het, het hy die volgende gesê, Matteus 26 vers 24. Ek gaan so 1, 2, 3, 4 skrifte vir jou gee. Hoor hierso, wat gee die Here vir my, wat ons moet by die, ek wil amper sê by die begin van dit wat homself afgespeel het. Nou luister baie mooi, Matteus 26 vers 24 sê die woord, die seun van die mens gaan inderdaad, dis Jesus wat hier praat, dis sterwe soos daar oor hom geskrywe staan. Maar wee die man deur wie die seun van die mens verraai word, dit sou vir daardie man beter gewees het as hy nooit gebore was nie. Die ander evangelie sê in Markus 14:21, die seun van die mens gaan inderdaad sterwe soos daar oor hom geskrywe staan, maar wee die man deur wie die seun van die mens verraai word, dit sou vir daardie man beter gewees het as hy nooit gebore was nie. Baie dieselfde as Matteus. En dan Lukas 22 vers 22, met die seun van die mens sal dit gaan soos dit voorbeskik is, maar wee die man deur wie hy verraai word. Net weer eens bevestig ek net die woorde wat Jesus gepraat het daarso. En dan natuurlik Johannes 13:21, na hierdie woorde het Jesus hewig ontsteld geword en openlik verklaar terwyl hy daar tussen die disippels gesit het: "Dit verseker ek julle, een van julle sal my verraai." En ek glo dat hy geweet het 100% op daai spesifieke tydperk hoe dinge hom sou self afspeel. Realiteit het vir Jesus, weet ek wil amper sê dit het hom getref op daai stadium, het hy besef en weet wat vir hom wag en dat nie almal kan vertrou word nie. Nou baie belangrik, luister baie mooi. Die Bybel sê Satan het in Judas ingevaar. Nou luister baie mooi, dis geestelik. So jou liggaam, my liggaam, ons liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Ek wil hê jy moet dit kan sien. Hoe die Bybel vir ons sê hoe Satan wat geestelik is in Judas ingevaar het. Dit is in sy siel en geestesareas het Satan ingevaar, en die bewys van dit wat ek nou vir jou sê, sal ons lees in Johannes 13 vers 27: en nadat Judas die stukkie brood gevat het, het die Satan in hom ingevaar. Toe sê Jesus vir hom: "Wat jy wil doen, moet jy baie gou doen." So baie belangrik, die betekenis, die uitleg van alles wat ek nou vir jou sover gesê het. Jesus het geweet wie sy verraaier is. Jesus het geweet Judas kon nie vertrou word nie. Jesus het geweet dit is alles profesie wat hom moet uitspeel. Jesus het geweet hoe sal Judas aan sy einde kom. So Jesus het geweet hierdie man is op pad uit en dat ja, Satan het die oorhand oor hom gekry en outomaties was die uiteinde van sy bestaan op aarde wat hy sy eie lewe geneem, wat hy self moes. Jesus het dit gesien. Nou baie belangrik, luister nou baie mooi. As ons kyk na jou vraag oor die twee skrifgedeeltes wat die omstandighede rondom Judas se dood weerspieël, net die volgende: So het die Heilige Gees dit aan my geopenbaar om vandag met jou te deel, en ook ek glo dat as jy vir my toestemming gee, wat ek dit ook met ander mense kan deel wat heel moontlik ook in 'n sielestryd is, wat hierdie dinge hulle plan, dat hulle nog nooit regtig die antwoorde daarvoor gekry het nie. As jy kyk na Judas se dood, moet jy kyk na twee tydperke. Luister verskriklik baie mooi soos die Heilige Gees dit op my hart kom lê het, waar hy daar waar hy fisies homself opgehang het, dit is die een tydperk, en dan wanneer die mense hom ontdek het. Verstaan my punt, daar's nie 'n spesifieke tydperk van hoe lank hy daar gehang het nie. Hy kon 'n dag, 2, 3 kon hy daar gehang het, en ons weet op die einde van die dag, as ons kyk daarna, moet ons besef en weet dat ek moet aan julle verduidelik wat die Here aan my weet, as jy jouself ophang, moet jy in jou geestesoog kan sien hoe hang die man daar. Jy verstaan, hy het 'n sekere posisie hoe hy hang aan die tou, en daar word nie verduidelik hoe hoog dit was of hy in 'n boom opgehang het en of hy weet hoe hoog die hoe kan ek sê, hoe hoog was hy van die grond af gewees op daai spesifieke tydperk? 2 meter, 5 meter, 10 meter, dit hang af waar hy homself opgehang. Maar op die einde van die dag, die Heilige Gees maak dit baie duidelik aan my om vir julle te verduidelik, soos hy aan die tou hang na hy self bespreek, moet jy kan sien hoe hy daar hang. Alright, dit moet jy in jou geestesoog kan sien. Nou baie belangrik, as 'n liggaam, as die lewe uit 'n liggaam uitgaan, word die liggaam verskriklik swaar. Dit moet ek ook onder jou aandag bring om jou te verduidelik. Alright. En dan nog iets, 'n baie belangrike punt wat die Here op my hart kon lê. Die tou kon outomaties gebreek het deur die gewig wat daai liggaam swaar geword het toe die lewe uit hom gaan, het daai liggaam swaar wat daai tou daai gewig nie meer kon gevat het nie, maar dit kan ook gewees het dat die tou, die ouderdom van die tou was nie, weet, die tou kon al nie 'n baie goeie gehalte tou gewees het. So miskien deur die tou se ouderdom was dit nie 'n goeie tou, want hy het ook op daai spesifieke stadium enige ding gevat en hy het besluit dit is nou die einde. So baie belangrik, dis die punte wat die Here op my hart kom lê, en dan moet ons besef en weet 'n liggaam. Ontbind in 'n sekere tydperk. Dit wil die Here ook hê moet ek onder jou aandag bring. In 'n sekere tydperk, dag 2, 3, kan 'n liggaam ontbind en alles hang af van die hitte. Ons weet hoe warm word dit in daai wêreld wat dit baie warm word en dit gaan ook oor die omgewing, jy weet, rondom hom, die omstandighede rondom sy selfmoord. Hoe was die omstandighede waarin hy homself daar bevind het? Hoe warm was dit? En dan natuurlik weer eens ook teruggaan, hoe lank dit gevat het voor mense op hom afgekom het. Nou baie belangrik, jy kan jouself indink, daarso hang hy homself, hoe hoog van die grond af dit is, maak nie saak nie. Maar op die einde van die dag, sy liggaam begin hoe kan ek sê, ontbind en daar staan nie 'n sekere tydperk hoe lank dit vir mense gevat het om hom toe hulle op hom afgekom het nie, maar toe hulle op hom afgekom het, het sy liggaam was al so ontbind of hoe kan ek sê, so swak gewees en soos hy gelê het daar, so sy posisie aan die tou, sien dit in jou geestesoog, daar waar die tou breek, hoe val hy grond toe en dan outomaties vorentoe. Dit is hoekom die Bybel sê in daai een skrif van Handelinge wat sy kop oopgebreek het. Verstaan jy, ingewande het uitgekom. So baie belangrik, dit is waar die Here die scenario wil skep vir ons om die verduideliking te wys dat nie een van daai twee skrifte is vals nie. Verstaan my punt? Die een scenario of die een tydperk praat van fisies toe Judas homself gaan hang het en die ander tydperk of die ander scenario is toe hulle op hom afgekom het. So daai tydperk, dit kon 'n dag gewees het, kon 2 dae gewees, kon 3 dae gewees het, maar op die einde van die dag, dis warm daar, daai liggaam kon ontbind het, hy kon geval het, daai tou kon daai gewig nie gehanteer het nie en gebreek het van ouderdom of van die gewig, en toe hy val op die grond, was dit so slag dat alles oopgebreek het en dit kon nie 'n mooi gesig gewees het. Nou baie belangrik, dit is hoe die Here die prentjie aan my skets om dit aan jou ook te verduidelik sodat jy besef en weet hoe kom daai twee skrifte by mekaar uit. Verstaan my punt? So die twee tydperke, daar waar hy gehang is, waar hy homself gehang het en daar waar mense hom gekry het, is twee scenario's, twee tydperke wat homself uitspeel. Nou baie belangrik, luister baie mooi. As ons teruggaan in die Bybel, selfs Judas Iskariot se val is deur die profeet Sagaria geprofeteer. Selfs die grond wat gekoop is deur die geld wat die Jode as losprys vir Judas betaal het vir die uitlewering van Jesus, is alles geprofeteer. En die skrifte wat die Here vir my gee om dit met jou te deel, is Sagaria 11 vers 12 en vers 13. Sagaria 11 vers 12 en 13. Ek het vir hulle gesê, as julle wil, gee my my loon. As julle nie wil nie, laat staan dit. Hulle het toe my loon afgeweeg, 30 stukke silwer. Die Here het vir my gesê, gooi dit vir die pottebakker. En dit was nogal die kosbare loon wat hulle gemeen het ek werd is. Maar ek het die 30 stukke gevat en dit in die huis van die Here vir die pottebakker gegooi. Alright, dis die profesie wat homself uitgespeel het daar. Ook gee die Here vir my Matteus 27 vers 5 tot 10. Judas het toe die geld in die tempel ingegooi, weggeloop en homself gaan ophang. Baie belangrik, hy het tot berou gekom. Hy het besef hy het verkeerd gedoen en hy het besef, weet jy wat nee, ek wil nie daai bloed op my hande hê nie. Hy het daai geld gaan vat. Hy het skuldig gevoel, hy het berou getoon en hy het daai geld vir daai hoëpriesters gegooi. En weet jy wat, natuurlik kan jy jouself indink, daai mense, nie een van hulle wil daai geld gaan aanvaar het nie, want dan is Jesus se bloed outomaties op hulle hande en niemand wil verantwoordelikheid gevat het en dis hoekom hulle besluit het dit is nie veroorloof om daai geld weer terug te sit weet in die offerbakke van die tempel nie. Weet jy wat? Hulle gaan grond koop en dit is, jy sal ook nou sien as ek nou verder lees hoe daai profesie homself uitspeel wat hulle die pottebakkers se grond outomaties gaan koop het. Nou hoor hierso, hier kom ek gaan verder aan. Kom ek lees dit weer, Matteus 27 vers 5 tot 10. Ek begin weer daar. Judas het toe die geld in die tempel ingegooi, weggeloop en homself gaan ophang. Die priesterhoofde het die geld opgetel en gesê dit is nie geoorloof om dit in die tempelfonds te stort nie, want dit is bloedgeld. Hulle besluit om daarmee die grond van die pottebakker te koop. As 'n begrafplaas vir vreemdelinge. Daardie stuk grond word tot vandag toe nog bloedgrond genoem. Dit is die woord, toe is die woord vervul. Jy sien hoe die profesie homself uitspeel. Toe is die woord vervul wat die Here deur die profeet Jeremia gesê het, en hulle het die 30 silwermuntstukke geneem. Dit is die prys wat die Israeliete ooreengekom het om vir hom te betaal, en hulle het dit uitbetaal vir die grond van die pottebakker. So het die Here dit aan my opgedra. En dan die laaste skriffie wat dit alles daarvoor bevestig, dis alles profesie, my vriend. Jeremia 32 vers 6 tot 9. Jeremia het vir Sedekia geantwoord. Dit is in Jeremia 32 vers 6 tot 9. Jeremia het vir Sedekia geantwoord: Die woord van die Here het tot my gekom. Jou oom Salem se seun Ganamel sal na jou toe kom en sê: Koop my stuk grond wat in Anatot is vir jou, want volgens die lossingsreg moet jy dit koop. Soos die Here gesê het, het my neef Ganamel na my toe gekom en in die binneplaas van die paleiswag en vir my gesê: Koop tog my stuk grond wat in Anatot is in die gebied van Benjamin. Dit is jou reg om dit te besit. Jy het die lossingsreg. Koop dit vir jou. Ek het toe geweet dit is die woord van die Here, en ek het die stuk grond wat in Anatot is by my neef Ganamel gekoop. Ek het vir hom 200 gram silwer afgeweeg. Dis die profesie soos dit uitgespeel, soos die Here dit op my hart kom lê het om outomaties dit wat afgespeel het met Judas en ja, hy het tot berou gekom en hy geld weggegooi, weer teruggegooi in die tempel, en hoe hulle besluit het om nie verantwoordelikheid te vat vir daai geld, dit ook nie in die tempelfonds te stort nie, maar om grond te gaan koop by die pottebakker outomaties en dit bloedgrond te noem. En jy weet wat net, dit wys ons maar net dat die mens wik, maar God beskik. Spreuke 16:9, ons beplan ons pad, God beplan ons weë, en alles gebeur 100% soos daar geprofeteer is, en alles het uitgespeel ook. Alles wat in die Ou Testament oor Jesus en oor sy koms en die omstandighede rondom sy offer aan die kruis en die opstandings, al daai tipe dinge is alles geprofeteer in die Ou Testament, hoe dit uitgespeel het op die einde van die dag. Presies in die Nuwe Testament soos dit geprofeteer is in die Ou Testament, en die omstandighede rondom dit, selfs sy klere wat van hom afgeloot is, en ja, dit is vir my, dit is die antwoord wat die Here vandag vir my gee, om vir jou berusting te gee, om vir jou te seën met die nodige wysheid, sodat jy kan vashou aan die egte suiwer woord, die woord van waarheid, wat deur die Heilige Gees geïnspireer is. En nou weet jy waarna om te kyk as dit by daai twee skrifte kom. Die Here is daardeur verheerlik, en dis al wat saak maak, my vriend. Ek dank jou vir 'n uitstekende vraag. Ek dank jou vir die voorreg om hierdie brood met jou te breek, want saam word ons geseën met die wysheid uit die hemele uit, wat God ons voed met die brood van die lewe, en dat ons het ons gawes verniet ontvang, ons moet dit verniet kan uitdeel. Ons kan hierdie brood vat en ons kan dit met ons medebroers en susters reg om die wêreld kan ons dit deel en sê: Hoor wat die Heilige Gees aan ons geopenbaar het. Sien hoe kom daai woord, daai skrifte bymekaar, en ons Vader in die hemel word daardeur verheerlik. Ons prys Jesus. Ons prys hom vir dit wat hy vir ons aan die kruis kom doen het, vir die opoffering, en ons is absoluut opgewonde om vas te hou aan die woord, aan die evangelie. Ja, Jesus het ook baie profesie uitgespeel, en as iets geprofeteer is, gaan dit heeltemal so uitspeel. Jesus het geprofeteer in Matteus 24, 25 en al die ander evangelieboeke hoe die eindtye sal lyk. En ons besef, as dit nie waar word nie, beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. So dit is waar die antwoorde lê. Dis waar ons deurbraak, ons oorwinning en verlossing lê, om vas te hou aan daai Bybel, vas te klou en nie ons ore uit te leen aan 'n klomp stemme wat praat hier buite nie, maar sensitief te wees vir die egte suiwer woord, te luister wat die Heilige Gees spreek, en daar waar jou stem stil is jou Bybel jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan behaal saam met die Here Jesus, om die koninkryk van God te kan behaal. Ek dank jou vir die voorreg, Theo, om hierdie woord te breek, en al die lof en eer kom die Here toe. Ek sal nooit die eer vir myself vat nie. Ek sou nie hierdie antwoorde sonder die Here kon geopenbaar het nie. Aan hom gee ek die lof en eer. Wat 'n besonderse voorreg om vandag hierdie brood af te lewer, my vriend, dit op 'n skinkbord te plaas en absoluut saam met jou te groei en die Here die lof en eer daarvoor te gee. Ek wens vir jou 'n baie mooi en geseënde dag verder toe. Mag die Shalom vrede van ons almagtige God ook oor jou en jou huisgesin se lewe spoel en bly gefokus, hou jou oë gefokus op Jesus en op sy koninkryk en dankie vir waardevolle ondersteuning. Dis absoluut kosbaar en goud werd. En ons dank die Here daarvoor om as 'n Christelike familie hande te kan vat en net saam stap vir stap hierdie pad te stap en die Here absoluut daagliks onvoorwaardelik te vertrou. Hy is Here en hy is God, hy is die Almagtige. Daar's niks, niemand anders te soos hy nie. Wees geseënd, my vriend. Ons praat gou weer, hoor. Groetnis. Bye bye.